Mooi. En so wag almal vir jou om kwaad te raak, jou uit beheer te sien. Maar jy glimlag sag, ongeveins, liefdevol. So kan mens nie help as om jou dadelik lief te kry, na die hitte van jou teenwoordigheid geroep te word nie. In die kring van jou oë lê die beproewinge, lewenstoetse van gister. Jy, 'n lewensvoertuig van louter. Het jy die keuse gemaak om in die rivier van God se vrede jou lewensweg te vind? Veel, veel meer as mooi. Rondom jou is die wat in amper oneindige angst verkeer, hysteries soos afkop hoenders. Hoekom die rustigheid in jou siel my so diep roer, is 'n misterie. Ek kyk na jou lyf, die nederige taal daarvan. Jy, 'n gehoorsame voetwasser. Dis duidelik dat jy die heerser ken. Hy jou vertroueling is. Vir hom die voordeur van jou hart, jou gees oopgemaak het. Want jy wou van hom leer, soos hy wees. Hoe anders kon jy so mooi, geduldig, liefdevol word? Maar ek kan nie ophou om na die pragtige, selfverlonende karakter van jou wese te kyk nie. Daar is slegs een plek, by een heilige ligging waar jy met jou lewensemmer die opregte shalom gaan skep. By sy put, waar hy elke keer glimlaggend vir jou wag. Ek raak plein vies vir die wat jou soos drek behandel, oor jou kop praat. Maar tog is jy nie 'n omstoter, 'n sogenaamde pushover nie. Kan jy met 'n sagte, liefdevolle blik grense stel en nog steeds die rondom jou, die liefde, empatie van jou wese laat beleef? Wat is daar om verder oor jou te sê? Want jou praat is meestal sonder woorde, ydel sarkasme, selfsug, waansin. Lyk jy meer en meer soos jou maker, gebuig deur lewensstorme waaroor jy geen beheer gehad en nog steeds het nie. And so I will leave this short, simple testimony of your life with this one thought. You are a bright, shining example of the only Bible some people read.